Wel, vandag se aksie word aangebied om vir die staatspresident fisies uit te beeld hoe sterk Suid-Afrikaners teen die wetsontwerp op beskerming van inligting gekant is. Die wetsontwerp staan ook bekend as die Secrecy Bill en dit sal ernstige negatiewe implikasies vir die stryd teen korrupsie, vir deursigtige regering en vir die reg op toegang tot inligting inhou. Ons het hierdie petisies reeds ingesamel met die webblad thebillstopshere.co.za. Die webblad het so gewerk dat enige landsburger kon die webblad besoek, die vormpie invul en wanneer jy op die submit knoppie klik, dan stuur hy outomaties 'n e-pos na die staatspresident se kantoor toe. Die president het egter nie versuim om erkenning van ontvangs vir die petisies te gee en dit is waarom ons dit dan nou ook uitgedruk het op hierdie rolle papier om dit fisies uit te beeld hoe sterk die publiek teen hierdie wetsontwerp ontvang is. Die petisie wat ons hier het, beslaan 'n totaal van 10.000 name. Dit is meer as 'n kilometer lank. Die petisierolle in totaal weeg ook meer as 50 kg. So ons gaan van hier, nadat ons dit hier vir die publiek uitgebeeld het, gaan ons dit dan nou stap en dit by die Uniegebou by die president se kantoor inhandig sodat hy ook die rolle fisies in sy hand kan kry.